Ek sien bietjie by Malan seuns vandag en ons plant van die week vir hierdie week is die Bougainvillea Ida's Joy. En hier kan jy hom sommer sien. Hy maak pragtige sagte pink blomme, maar hy het wel daai bietjie donker pink wat deurkom, want dit is nou maar sy Danio wat sy een van sy voorvaders is wat mense so sesa kleure kry wat deurkom. Maar is een van daai plante wat ongelooflik baie blom. Hy's een van die Bougainvilleas wat die meeste blom. Ida's Joy, 'n pragtige, helder blommende plant, ene wat natuurlik baie waterwys is, wat van son hou. Hy is medium gehard, so jy gaan hom bietjie moet beskerm in die kouer plekke. Maar is een van daai plante wat baie min fitariasies het. Hy groei op sy eie, hy het nie baie nodig nie. So kyk bietjie uit vir die Ida's Joy. Lekker tuin maak.